want soos ek op vakantie was hier oor December sal weet wat dit aan 'n mens se beursie doen. Maak hom bietjie platter. Daar's baie mense wat moes terug hike van vakansie af. Daar's baie mense wat nou nog in hulle karavaan park is. Daarom het Perreberg Motors dit goed gedink om 'n tak op te maak met gebruikte karre verkoop wat nog steeds onder waarborg is. Dis die G2 Certified Dealership in Mamasbury, in Bekomestraat. Nou daarso kan jy kom kyk na enige kar en dis amper soos 'n nuwe kar, maar iemand het dit net klaar vir jou ingery. So jy hoef nie nog daai moeite ook te doen. En as jy nie hier by ons 'n draai wil kom maak in Mamasbury en Bekomestraat nie, dan kan jy gerus gaan na www.pmgroup.co.za en ons kom maak 'n draai by jou. Dis so maklik soos dit. Ek sal nou eers my klein geld moet gaan uitsorg.